Matteus 14 vers 13. Toe Jesus dit hoor, het hy met 'n skuit daarvandaan weggegaan na 'n stil plek om alleen te wees. Die mense het hiervan gehoor en van die dorpe af te voet gevolg. Toe hy uit die skuit klim, het hy die groot menigte mense daar gesien. Hy het hulle innig jammer gekry en die siekes onder hulle gesond gemaak. Toe dit al aand begin word, het sy disippels vir hom kom sê: "Dit is 'n afgeleë plek en dit het al laat geword. Stuur die mense terug dat vir hulle kan gaan kos koop in die dorpe." Maar Jesus sê vir hulle: "Hulle hoef nie weg te gaan nie. Gee julle vir hulle iets om te eet." Hulle sê toe vir hom: "Ons het hier net 5 brode en 2 visse. Bring dit vir my hier," sê hy. En die menigte beveel hom op die groen gras te gaan sit om te eet. Toe neem hy die 5 brode en die 2 visse, kyk op na die hemel en vra die seën. Daarna het hy die brood gebreek en dit aan sy disippels gegee en hulle het aan die mense gegee. Al die mense het geëet en genoeg gekry en hulle het nog 12 mandjies vol bymekaar gemaak van die stukke brood wat oorgebly het. Daar is omtrent 5000 mans wat geëet het, afgesien van die vrouens en kinders. Vriende, ek gaan in hierdie week 'n bietjie stil staan by hierdie ongelooflike verhaal. Waar begin hierdie verhaal? En dit is die belangrike ding. Die verhaal begin net nadat Jesus gehoor het dat Johannes, sy neef, sy persoon wat baie naby aan hom was, die persoon saam wie hy bedien het, die persoon wat hom gedoop het, die persoon met wie hy pad gestap het, dat hierdie persoon nou net so pas onthoof is in die tronk. En dat Johannes dood is. En hulle kom vertel dit vir Jesus. En toe Jesus dit hoor, het hy met 'n skuit daarvandaan weggegaan na 'n stil plek om alleen te wees. Vriende, en miskien is jy ook op hierdie maandagoggend moedeloos met jou besigheid of met jou finansiële situasie, of is jy miskien moedeloos met iets maar net wat weer in jou lewe gebeur het hierdie naweek. En miskien wil jy ook vanoggend sit en ophou met die lewe. Vriende, die antwoord is om stil te raak, om nie nou besluite te neem nie, om nie nou dringende besluite oor enigiets te neem nie, want 'n vriend van my het altyd gesê, as dit stil is om jou, sit jy stil. As dit donker is om jou, jammer. Met ander woorde, jy loop nie rond as dit donker is nie, want dan val jy oor alles. En Jesus het na 'n stil plek toe gegaan. Miskien moet ek en jy ook net weer stil raak en nie vanuit ons emosionele besluite neem nie. Miskien moet ons net gaan sit en by die Here gaan sit en sê: "Here, ek wil hierdie vir U kom gee. Ek voel vanoggend ook miskien soos wat U gevoel het. U identifiseer vanoggend met my, want U het ook gehoor U groot vriend is onthoof en is dood." Vriende, mag die Here vir jou in hierdie week help met wat ook al oor jou pad kom. En mag ons diep grawe in hierdie gelykenis en in hierdie verhaal vanoggend, want dit is 'n ongelooflike verhaal. Mag die Here vir my en jou deur hierdie week daarmee help.